Ons is besig met die reeks temperament en spiritualiteit. Ons het laas Sondag begin, vandag en dan as die Here wil volgende week maak ons klaar. Nou, ons hak aan by hierdie boek Sacred Pathways van Gary Thomas. Nou net om so 'n bietjie aan te haak vir die van julle wat die vorige keer nie kon wees nie. Elkeen van ons het 'n unieke temperament. Die Here het elkeen van ons uniek gemaak. Tone lyk dieselfde nie, bene lyk dieselfde nie, en die gesiggie lyk dieselfde nie. Maar binnekant verskil ons ook baie van mekaar. En my temperament is dit wat my optrede bepaal, hoe dat ek reageer op goed, hoe dat ek reageer op situasies, hoe dat ek reageer op die Here, hoe dat ek reageer op mense. Nou dit is grootliks aangebore, dit is maar hoe mense in die wêreld kom. Die van ons wat kinders het, jy kom net later agter dat jou kinders verskil van mekaar. Die ene is nie soos die ander ene nie, en dit het maar in 'n groot mate te doen met temperament. Maar natuurlik, ons is nie eenvoudige wesens nie, so daar is verskillende goed wat 'n impak kan hê op ons temperament. Soos die gesin waar ek groot word, die kultuur, die konteks waarin ek groot raak, en natuurlik dan die goed wat in 'n mens se lewe gebeur. Jy weet, die lewe kan maak dat iemand wat wie se temperament geneig het na die positiewe, iemand kan word wie se temperament begin neig na die negatiewe. So ons is nooit staties nie. Nou hier's 'n paar voorbeelde van temperament. Die een is aktiwiteitsvlak. Party van ons is besig. En ons is aan die gang en ons doen goed. En party van ons is bietjie stadiger, bietjie rustiger, bietjie versigtiger. Julle onthou ek het laas vir julle vertel van as ons op vakansie gegaan het, was dit net aktiwiteitsgoed, visgoed, cricketgoed, tennisgoed. En dan het ek 'n kollega gehad wat vakansie gegaan het met 10 boeke. En wragties ontmoet ek hierdie week, ontdek ek weer een van my kollegas, saam met wie ek studeer het. Raai wat vat hy saam op vakansie? Boeke. Ek kan nie met dieselfde naam kyk nie. Aanpasbaarheid, party van ons is baie aanpasbaar, party van ons kan switch maklik. Party van ons is moeilik aanpasbaar, party van ons hou net nie van nuwe goed nie, hou net nie daarvan om 'n ding op 'n nuwe manier te doen nie. En party van ons pas aan, maar dit gebeur baie stadig. Volharding, party van ons volhardingsvermoëns is baie hoog, so ons gee nie op nie, ons maak 'n plan, ons druk deur. As ons besluit het ons gaan 'n ding doen, dan maak ons hom klaar. Party van ons volhardingsvlak is 'n bietjie laer, so geneig om dalk 'n bietjie makliker op te gee, vir alles iets moeilik raak, om te sê, kom ek los dit, en kom ek probeer iets anders. Afleibaarheid, dit het ek nou bygesit vir vanoggend. Party van ons is, afleibaarheid is hoog. Baie hoog. So enige iets trek jou aandag af, dit is moeilik om te fokus, en jy sukkel net. Ek is so iemand byvoorbeeld. As ek werk, moet ek absolute stilte, dan moet niks wees rondom my nie. Want ek is super afleibaar. So ek sal maklik op 'n dag, as ek baie werk het vir die dag, vir die rekenaar, dan sal ek my foon afsit, en dan sal ek 'n wekker stel, en vir myself sê, ek gaan besig bly van daai tyd tot daai tyd, en as die wekker lui, dan sal ek weet, kyk wie my gesoek het. Ander van ons is weer, ons afleibaarheid is baie laag. Hulle kan fokus, en hulle kan absoluut verdiep in 'n ding. My suster het 'n doktorsgraad gedoen in 'n koffieshop. Sy het net hierdie ongelooflike vermoë om te kan inzoom, en om te kan fokus, sodat sy eintlik glad te weet wat rondom haar besig is om te gebeur. Ek is die totaal opposite. Gemoed, party van ons is bietjie meer positief, né? So ons is net van nature meer gelukkig, ons borrel 'n bietjie meer, en ons is net meer positief ingestel op die lewe. Dis die tipe ou wat sê, ja, dis crap, maar moenie worry nie, ons gaan 'n plan maak. En die ander ene wat sê, wat nou? So, party van ons se gemoed is neig 'n bietjie meer na die negatiewe kant. Ek is net nuuskierig, wie van julle neig na die positiewe kant? Wie neig na die negatiewe kant? Hoekom steek jy haar hand op? Alright.
Maar onthou die goed loop 'n kontinuum, nê. So 'n mens is nie altyd net dit of altyd net dit nie. Verstaan julle? Ons 'n mens beweeg maar tussen dit, maar party van ons lê meer na die kant en party van ons lê meer na die ander kant. Maar dit is hoe dat die Here elkeen gemaak het. Nou ons geestelike temperament is wat ons noem jou spiritualiteit. En spiritualiteit is hoe dat elkeen van ons op 'n ander manier die Here ervaar, die Here aanbid en die Here dien. Elkeen op 'n ander manier waarop ons naby aan die Here voel. En hoekom dit belangrik is om jou eie geestelike temperament te verstaan, is omdat dit jou help om jou verhouding met die Here te verdiep. Want ons moet leer of besef of agterkom dat ek kan bid die Here met my temperament. Dit is my mees natuurlike manier om na God toe te gaan. En temperament is ook belangrik vir wanneer ek voel dat ek ergens langs die pad die Here verloor het. Wanneer ek ver voel van die Here, om dan te sê, maar ek gaan die Here soek in my temperament. My temperament, ek deel dit graag met julle, is een wat ons later oor praat, is intellektueel, né? So dit gaan oor studie, dit gaan oor lees, dit gaan oor navorsing. En as ek ver van die Here voel, begin ek Bybel lees en dit intens bestudeer. En in dit kry ek die ervaring van dat ek nader kom aan die Here. Ander mense weer sal in 'n bos gaan sit of langs die see gaan staan. Want dis hulle spiritualiteit en daar 'n wonderlike ervaring met die Here kan hê. So ons dien God met ons temperament, dis die beste manier waarop ons die Here kan dien. En ons dien ook mekaar met ons temperamente. Die natuurtemperament, ek sal nou 'n opsomming daarvan gee. Dis die ouens in die gemeente wat ons oë weer oopmaak vir die skepping. Vir dit wat God gemaak het. Wat ons help om weer met ons sag te kyk na die skepping van die Here. Wat ons help om weer verwonderd te raak oor die mag en die krag en die teenwoordigheid van die Here in hierdie wêreld waarin ons leef. En dis die ouens wat ons daaraan herinner dat ons is rentmeesters van hierdie aarde. So ons moet water spaar, ons moet rommel optel, ons moet die grond mooi bewerk. Want die Here het vir ons gesê, heers oor die skepping, en dis die ouens wat ons herinner, julle, ons moet kyk na hierdie plek waar ons bly. Dan sensories, dit is die ouens wat nou, hulle sintuie is verskriklik belangrik in 'n verhouding met die Here. Dit is die ouens wat ons help om te verstaan, maar geloof is 'n verhouding, persoonlike verhouding met die Here Jesus Christus. En dit is die ouens wat ons help om te verstaan, maar emosie is belangrik in geloof. En passie is belangrik in geloof. En dat dit natuurlik 'n groot verskil maak in ons getuienis. Want as iemand met emosie oor die Here praat, en as iemand met passie oor die Here praat, dan luister iemand mos heeltemal anders dan. As dat iemand net so. En dan tradisie, dis ook ouens wat ons nodig het in die gemeente, want dis die ouens wat ons herinner, weet julle, daar sal 2000 jaar se Christelike denke agter die rug. 2000 jaar lank dink mense al oor die Here, oor geloof, oor die Bybel, oor dit waarvoor die Here ons geroep het. En ons moet nie dit weggooi nie. Ons moet teruggaan soontoe. Ons moet gaan leer by dit wat mense oor jare, oor 2000 jaar ontdek het en geleer het van God. Dis die ouens wat ons laat besef, maar ons is nie net ons ou kerkie nie, ons is deel van die kerk oor die wêreld. Onthou die apostoliese geloofsbelijdenis sê ons, dat ons glo in 'n heilige, algemene Christelike kerk. Wat beteken kerk, ons is deel van die kerk oor die wêreld. Dis die ouens wat ons help om dit te onthou, dis nie net ons loetjie nie. Ons is deel van die kerk van die eeue. En die ouens, en tradisie het ons taal gegee, geloofstaal gegee. Nie veel daaroor nie. En ons moet mekaar se verskeidenheid met ons waardeer. Hoe ook al jou tone lyk, en hoe ook al jou kop se vorm, wat ook al jou kop se vorm is, hoe ook al jou bene gevorm is. Ons moet die verskeidenheid waardeer. Want as ons alles saam sit, as ons al 9 spiritualiteite bymekaar sit, dan het ons die volheid van God se hart. En as ons mooi gaan kyk na die Here Jesus, dan sien ons Jesus is dit alles. Jy kan na al 9 spiritualiteite kyk, en dan kan jy na die lewe van Jesus kyk, en jy sal sien, Jesus is dit alles.
En daarom moet ons waardering hê van mekaar se verskillende spiritualiteite, want die ouens wat sensories is, wat bietjie meer op emosie ingestel is en op ervaring ingestel is, sal sê, julle ouens van die tradisie, julle is droog. Want julle wil net sit. En julle wil net terugdink aan die verlede. En julle wil al hierdie formuliere, julle hoor wat ek sê. En verstaan, ons kan nie dit doen nie. Die tradisiemense kan weer dink dat die sensoriese spiritualiteit, hulle is hopeloos te emosioneel, raak so opgewonde, steek hulle hande in die lug. Die ouens wat sterk in tradisie is, kan dink, vat dit rustiger. Alright. Tradisie kan dink dat natuurmense, die ouens wat fokus op natuur is pantheïsme. Nou pantheïsme, die pan is die Griekse woord vir alles en theïsme is vir God. Nou dit is 'n filosofie wat sê dat alles is God. Die natuur, die heelal, alles is God. So daar's nie 'n persoonlike God nie, daar's nie 'n God wat bo die skepping is nie, daar's nie 'n God wat geskaap het nie. Alles is God. En die tradisie spiritualiteit kan baie maklik die natuur spiritualiteit daarvan beskuldig, maar julle maak nou 'n afgod van die natuur, wat nie die waarheid is nie. Die natuur spiritualiteit vir die tradisie spiritualiteit sê, maar julle het die wonder verloor. Julle het verloor om te kyk na 'n berg, julle het verloor om te kyk na 'n rivier, julle het verloor om die krag van God te sien, om die teenwoordigheid van God te sien. Verstaan julle, dit kan so maklik gebeur, en dit kan verskriklik maklik tussen Christene gebeur, dat ek dink my spiritualiteit is die een, en jou spiritualiteit, dit werk nie so lekker nie. Nou kom ons som net op laasweek, die spiritualiteit, die 3 spiritualiteite, onder die opskrif ontsag en verwondering is natuur. So dis die ouens wat in besonder in die natuur die Here sien en die grootheid van die Here sien en wat die Here se teenwoordigheid ervaar. So dit is die spiritualiteit wat sal skoonmaak, wat sal die skepping oppas, wat in die tuin sal werk, wat bome plant en wat plante plant. En daar ontmoet hulle die Here. Sensories is die ouens wat connect met God, met die sintuie. So dit is byvoorbeeld die ou wat voor 'n groot skildery staan van die gekruisigde Jesus. En hy sal dit sien met sy oë en dit sal net iets hier binnekant in hom wakker maak. Want party van ons gaan na die skildery kyk en sê, dis mooi. Maar iemand wat 'n sensoriese spiritualiteit het, sal daarna kyk en die trane sal daar begin loop. En dan tradisie, dit is die spiritualiteit wat hou van historiese rituele en historiese simbole. Dit is nogal iemand wat sal hou daarvan as ek wat sê jas? 'n toga. Maar daarvan hou as iemand 'n toga dra en as jy die nagmaalsformulier doen wat hou van die woorde in die nag waarin hy verraai is, het hy brood geneem en gebreek en gesê. Hoor julle, vir party van ons daai woorde soos in dit roer ons, vir ander is dit 'n bietjie hoogdrawend, nê. Dis die ou wat vir jou sal sê, ons moet weer 'n slag geloofsbelijdenis lees. Niks fout nie, dis net hoe dat hulle is. Nou wat ek gedoen het vanoggend, 'n bietjie anders as laas week, is dat ons gaan nou ons tafel gaan ons nou laai met ons spiritualiteite. So ek wil vra of daar iemand is wie identifiseer met die spiritualiteit van die natuur. Dis die plek waar ek die Here ontmoet. Om vir my hierdie plant op die tafel te gaan neersit. Die spiritualiteit is naby in die natuur. Dis waar jy die Here ontmoet en die Here vind. Is daar iemand? Niemand? Okay. Goed. Dan die tweede spiritualiteit is sensories, so daarvoor het ek as simbool gekies 'n kers. Dis nogal die ouens wat ek weet, wat ek ken, as hulle stilte tyd hou, sal hulle 'n kers aansteek. En dit beweeg hulle. Andre? Net aansteek asseblief. Hy steek 'n kers aan. Goed, en dan die
tradisionele spiritualiteit. Wie van julle, Marieke, ek het jou verwag. So wat ek hier het is die handleiding van die erediens. Nou dit is hierin is die tradisie en die kultuur van die NG Kerk sal jy in hierdie boek kry. Wat sê, bring 'n erediens so in, dis die liturgie, dis die seën. Marieke gaan hom daarvoor neersit. So sy sê my bel en sê, hoor net hierdie mooi lied op die orgel. Goed. Okay, kom ons gaan nou aan na die volgende 3. Dit is refleksie en besinning. So dit het te doen met die verstand en dit het te doen met stilte. Asketies, kontemplatief en intellektueel, né? So asketiese spiritualiteit, die woord beteken om te oefen. So dit is mense wat sê, ek wil daaraan werk, ek wil oefen om nader te kom aan die Here. So dis die begeerte. Ek het 'n behoefte dan om nader te kom aan die Here. So hulle, en ek het die woorde daar gesit, hulle soek die Here op 'n spesifieke manier. Hulle kry die Here daar. Hulle is so lief vir die Here en dis hoe hulle aanbid. Deur te kies vir 'n eenvoudige lewe. Dis 'n spiritualiteit wat sê, ek is okay daarmee om min te hê. Ek vind God in 'n eenvoudige lewe. Dit is ouens wat sê, ek het 'n behoefte aan afsondering. 'n bietjie wegkom van alles, wegkom van almal. Ek wil stilte hê, waar ek alleen tot die Here kan bid. Hulle sal ook graag vas. Vas beteken om jou te onthou van sekere dinge, sodat dit vir hulle moontlik is om op die Here te kan fokus. So die fokus lê op die innerlike geestelike lewe, en dit gaan oor geestelike dissipline. Dis wat ek gaan doen, baie gedissiplineerd in dit wat hulle doen om die Here te vind. Mense wat ook baie vrygewig is. Wat bereid is om weg te gee, wat bereid is om ander te dien, wat bereid is om hulle self te verloor. Om te sê, ek doen myself eerder in, sodat ek vir iemand anders kan gee. Dit is 'n asketiese spiritualiteit. En dit is wat ons by Jesus sien. Wanneer Jesus woestyn toe gaan, dan kom hy weg, sodat hy kan fokus op sy Vader, sodat hy kan fokus op sy roeping. Moses, wanneer hy na die berg gaan, waar hy die 10 gebooie kry, dieselfde. Die volk is besig, is 'n klomp mense daar in die woestyn, en hy gaan op die berg, sodat hy God kan sien, sodat hy kan hoor wat God vir die volk wil sê. Nou, hulle help ons, asketiese spiritualiteite herinner ons aan eenvoud. En hulle herinner ons aan vrygewigheid. Want dit is mense wat glad nie materialisties is. Wat glad nie ingestel is op hê en op besit en om die nuutste te kan hê. Hulle help ons om dit te onthou, dat die Here wil eintlik hê dat ons 'n eenvoudige lewe wil hê. Die Here wil eintlik hê dat ons vrygewig sal wees. Die Here wil hê dat ons nie materialisties sal wees nie. En hulle herinner ons aan geestelike dissipline. Nie hier bid en daar bid, jy weet, maar dat ons in ons geestelike lewe dissipline sal hê, en herinner ons ook aan stilte, sodat ons op God kan fokus. En hulle wys ons sien dit in hulle lewe, dat hierdie lyf, en wat hierdie mens besit, daarmee gaan ek die Here eer, op watter manier dit ook al mag wees. Nou, watse prentjie dink julle sal ek opsit, om hierdie spiritualiteit uit te beeld? Wie identifiseer hiermee? Desmond, sal jy dit kom haal? Okay, julle kan piek, ek gaan vir julle sê wat dit is. Dis oorfone, boeke en 'n selfoon wat afgesit is.
Kom ons kyk. Die selfoon wat afgesit is. Dis 'n moderne simbool van om, noem dit maar as keeties te leef. Want fone trek ons aandag af. Fone bring geraas in ons lewe, fone maak ons verbruikers, fone wys ons ydelheid, en dis net nog inligting en nog inligting en nog inligting. So 'n bewustelike keuse om 'n foon af te sit en een kant te sit, sodat ek op die Here kan fokus. Ek dink dit is wat 'n simbool is vir hierdie spiritualiteit. En dit kan ons almal doen as ek reg. My foneslag af te sit, weg te sit, sodat ek stilte kan kry, sodat ek op die Here kan fokus. Dan die volgende spiritualiteit is kontemplatief. En dit is 'n liefde vir God, deur God te bewonder. Iemand het dit genoem, gazing lovingly at God. Hoor julle die verskil? Dit is iemand vir wie intimiteit met God belangrik is. Wat behoefte daaraan om naby aan die Here te wees. Is iemand wat wil wees by God en wat soek na 'n verhouding met God of met die Here Jesus waarin daar diepte is. Dit is daai persoon. Dis daai persoon se intense behoefte. Om naby wees aan die Here. Ek wil in 'n intieme verhouding met die Here staan. Ek wil net wees by God. Wat iemand wat daai spiritualiteit het doen, dis iemand wat kan wag in stilte op God. Net wag. Wat kan rus in die Here se teenwoordigheid. As ek nou dit lees, dan besef ek dat ek is nie daai nie. Ek is nie die een wat kan gaan sit en rus in die Here se teenwoordigheid. Ek is te woelig. Want my spiritualiteit lê, ek het 'n ander vorm van spiritualiteit. Dit is ouens vir wie stil gebed belangrik is. En wat kan mediteer op wie God is. Wat wil fokus op die Here, ek wil hom ken, ek wil hom goed leer ken, ek wil so graag naby aan hom kom. En 'n voorbeeld hiervan in die Bybel is Maria in Lukas hoofstuk 10, wat ek vir julle graag wil lees. En dis 'n baie bekende gedeelte. Vers 38, toe Jesus en sy disippels hulle reis na Jerusalem voortsit, het hulle in 'n dorpie gekom waar 'n vrou Martha hulle in haar huis verwelkom het. Haar suster Maria het aan die Here se voete gesit en luister na wat hy hulle leer. Sy het by die Here Jesus se voete gesit en geluister na wat hy. Nou jy kan al die prentjie kry hoe dat sy na hom kyk, né? Hoe dat sy hom bewonder en hoe dat sy alles wat hy sê, dat sy dit inneem, terwyl haar suster gesê het, jy moet nou iets begin doen. En hierdie spiritualiteit herinner ons daaraan, dat dit gaan oor 'n verhouding tussen my en die Here. En dit gaan oor 'n verhouding wat 'n verhouding is van liefde. En as ek die Here aanbid, gaan dit nie oor 'n klomp reëls wat ek nakom nie. Daar's nie 'n stap 1, stap 2 nie. Daar's net dat ek reageer op die Here se liefde vir my. As ek die Here wil loof en prys, reaksie op sy liefde. As ek vir die Here iets wil doen, reaksie op sy liefde. As ek wil gee, is dit reaksie op sy liefde. Hulle maak ons weer daarvan bewus. Dit gaan oor 'n verhouding met die Here. En dit is die ouens wat die kerk se gebedslewe voed. Goed, watter prentjie sal julle daarvoor kies? Wie identifiseer met dit? Wat sê ek wil net naby die Here wees. Ek kom net, die verhouding is vir my oor alles belangrik. Sal jy vir ons hierdie ingee? OK, so wat dink julle sal hy wees? Goed. Oorfone
Dit raas in ons lewens, dit raas in almal se lewens. Partykeer moet jy net 'n plan maak, iets opsit, sodat dit stil kan raak. Sodat ek kan gaan sit by die Here, en sodat ek kan dink oor die Here, en dat dan nie 'n klomp goed is wat my aandag van hom aftrek. Goed, dan die intellektuele spiritualiteit, loving God with a mind. Dit is persone wat die Here ontmoet met die verstand. So, hulle soek na kennis, en om geloof te verstaan, en hulle soek na die waarheid. So dit is die ouens wat sal boeke lees, en 'n studie maak van geloofsake, wat baie sterk sal fokus op die Bybel, wat dit sal bestudeer, en vir hulle bring dit geloof wat versterk word. Persoonlik identifiseer ek hiermee. So as iemand vir my sal vra, hoe weet ons die goed is waar, dan sal my antwoord wees, want dit staan nie. Terwyl 'n ander spiritualiteit sal dalk sê, want ek weet dit net. Hoor julle wat ek sê? Want ek weet dit net. Of iemand wat 'n natuurspiritualiteit het sal sê, ek sien dit rondom my, dat die Here 'n werklikheid is. Spreuke 1:7 sê, kennis begin met die dien van die Here. Dit is net dwaase wat wysheid en opvoeding gering ag. Kennis begin met die dien van die Here. 2:6, dit is die Here wat die wysheid gee, uit sy mond kom die kennis en die insig. En dan Matteus 22:37 sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. So dis die ou wat sê, ek hou van daai vers, ek het die Here lief met my verstand. En waarmee hulle ons help, iemand wat daai spiritualiteit is, dat hulle help ons om God te verstaan, wat helderheid van geloof bring, wat diepte bring in geloof. Want geloof kan baie maklik net emosie wees, nê? En geloof kan baie maklik net tradisie wees. En daarom het ons hierdie ouens nodig, sodat ons, geloof dieper kan verstaan, 'n diepe begrippe daarvan, en sodat ons weet wat is die waarheid. Want daar's valsheid en daar's waarheid. Mense sal goed post op social media wat sê, ek het dit by die Here gehoor, en ek glo dit gaan gebeur. En daarom het 'n ou hierdie spiritualiteit nodig om te sê, wat is vals? Wat is van die Here af en wat is nie van die Here af? En dan is dit ook die spiritualiteit wat kan teach, wat ander kan leer, kan help om te verstaan. Goed, symbool daarvan, sal julle raai? Wie identifiseer met dit? Met daai spiritualiteit? My pa is so. Hy wil 'n studie maak. Hy het hierdie dik boeke wat hy lees. En sê, ek het dit nog nooit so verstaan nie. Ek het dit nog nooit so ingesien. Dit is sy spiritualiteit. Wie identifiseer daarmee? Nou, hierdie beteken nie slim en dom nie. Julle moet dit mooi verstaan. Dit beteken net dat ek het die Here lief met my verstand. Dit is hoe ek by die Here uitkom. Enige iemand? Niemand? Sal jy vir ons iets kom opsê? Daar sê. Daar sit een oor. Almal. Yes, asseblief. Baie dankie. Jy kan maar daai kry na die tyd as jy dit wil hê. Okay. Right. Dis ons hierdie. Maar ons is nog nie klaar nie, jy moet nog 3 bykom. En in die kerk moet ons leer dat op die tafel is daar plek vir elkeen van ons. En elkeen van ons, dis hoe ek by die Here uitkom. En is reg. Maar ons kan almal by mekaar leer. En ons help mekaar ook in die proses om nader aan die Here te kom. So volgende week as die Here wil, die laaste 3 spiritualiteite.